Is jy 'n professionele werkende persoon wat 8 uur by die werk moet wees en eers vanaand 5 uur by die huis kom? In die winter is dit altyd so moeilik, want jy gaan donker werk toe en kom donker by die huis. Jy kan nie veel gedoen kry in die aand nie, want dit is al klaar nag. Jy moet net eintlik eet, bad en gaan slaap. Want as jy te laat gaan slaap, voel jy môre by die werk moeg. Ek het ook 'n werk gehad waar ek my prakties gedoen het en ek het gesukkel om aan te pas, want ek moet donker werk toe gaan. Ek het in die hartjie van die winter het ek die werk gekry en ek moes in die donker werk toe gaan en in die donker kom ek eers by die huis. Dit was vir my moeilik om aan te pas. En julle weet, as jy by 'n werk is, jy kan nie altyd, dis nie altyd moontlik om by 'n verwarmer te sit wat jou kan warm maak nie. Nee, jy moet maar jou so dik aantrek as wat jy kan en hoop daai klere wat jy aan het hou jou maar warm. En op vakansiedae kry jy nie altyd af nie. Waar ek gewees het, was daar baie mense wat op ander dae afkry. Hulle kry nie op vakansiedae af nie. En jy kry net vakansiedae af en vir 'n verlofdag moet jy 17 dae werk voordat jy jou eerste verlofdag kan kry. Jy het net Nuwejaar, Kersfees af, maar daar's mense wat nie eers Nuwejaar en Kersfees af het nie. Hulle moet maar ander dae vat as hulle Kersfees en Nuwejaarsdag of Paasfees. Baie mense werk ook op Paasfees, veral in die retail en in 'n industrie waar jy mense moet entertain. Jy het nie tyd vir rus nie. Jy moet net meeste van die tyd werk. So as jy meer vryheid wil hê en graag jou eie ding wil doen en op jou terme werk, het ek iets vir jou wat vir jou gaan werk. Jy het jou eie aanlyn besigheid met 'n outomatiese stelsel wat namens jou werk. Jy werk net 2 ure met 5 stappe elke dag en die res van die tyd kan jy doen wat jy wil. Jy hoef nie donker, as dit nog donker is, werk toe te gaan nie en wanneer dit donker is weer by die huis te kom nie. Nee, jy werk op jou terme. En jy is bang om die waters te toets. Ja, ek was ook daar. Ek was ook bang om die waters te toets, maar as ek nie die water getoets het nie, so was ek nou nie waar ek vandag is nie. So as jy die water wil toets, sit vir my water in die comments en ek deel graag met jou die PDF blueprint hoe om jou eie aanlyn besigheid te begin waar jy kan werk op jou terme.